Openbaring 3. Hy skryf aan die engel van die gemeente in Sardis. Dit sê hy wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek ken jou werke dat jy die naam het, dat jy leef en jy dood is. Hier is 'n tragiese gemeente. Hulle die naam dat hulle leef, so as jy kyk, dan woel dit. Hulle lewe, hulle is dood. Wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe. Want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Hierdie gemeente is in die moeilikheid. Vers 3. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het. Wat sê hy elke keer? Gaan terug na jou oorsprong toe. As jy verdwaal het, gaan terug waar jy begin het. En bewaar dit en bekeer jou. Weer eens is 'n gemeente van God vir wie hy sê, bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief. En jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Jy moet wakker word. As jy besig is om te slaap, jy moet wakker word. Maar jy het enkele persone ook in Sardis wat hulle klere nie besoedel het nie. En hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. Selfs in Sardis wat 'n dooie gemeente is, waar daar niks aangaan nie. En die vlees baie, hulle hou kampe en vergaderings en Bybelstudies, maar hulle is dood. Geestelik is hulle dood. Maar selfs in daai gemeente is daar enkeles wat hulle klere nie besoedel het nie. Vers 5: Wie oorwin sal bekleed word met wit klere en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. Nooit. Die wat oorwin, so jy's in Sardis, die hele gemeente is dood. Jy's daar, maar jy bly lewe. En as jy oorwin, sal jou naam nooit uit die boek van die lewe uit verwyder word nie. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Jy dink wat 'n voorreg is dit? Dink aan jou eie naam. En die koning van die konings noem jou naam voor die engele. Jo, dit is wonderlik is. Hy ken my. As die koning van Engeland jou ken, dan sê, wow, hy ken my. Of a Hollywood ster ken jou. Of a sportster. Hier is die koning van die konings, bely jou naam. Vers 7.